Die afgelope week wat verby is, het noemenswaardige reën geval oor groot dele van die binneland met meer as 50 mm reën wat geval het oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat in en om Gauteng en meer as 100 mm reën wat geval het rondom Newcastle en gelei het na wydverspreide oorstromings. Nou hierdie Dinsdag verwag ons steeds verspreide reën en donderbuie oor die noordooste met die weerdiens wat steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir hewige donderbuie met swaar neerslae, haal en oormatige weerlig oor dele van Noordwes, die Bosveld, Gauteng en die Vrystaat en steeds 'n geel vlak 4 waarskuwing in plek vir hewige donderbuie oor die weste van KwaZulu-Natal. So hier is jou Dinsdag weervoorspelling. Hierdie Dinsdag het ons 'n koue front wat suid van die land verby beweeg met mistige toestande aanvanklik rondom Kaapstad en die omliggende gebiede, die Weskus, bandmis sal strek oor die sentrale binneland met miskoele rondom die oostelike plateaurand, so wees asseblief waaksaam as jy in die omgewings reis. Dan oornag na Dinsdagoggend verwag ons stormweer wat sal beweeg oor dele van Noordwes en die Vrystaat en dan deur die loop van Dinsdag sal dit noordooswaarts versprei met verspreide reën en donderbuie moontlik oor dele van Noordwes, die Vrystaat, Gauteng, die Hoofveld en dele van KwaZulu-Natal. Enkele reën en donderbuie vir die omliggende gedeeltes met misreën wat moontlik is rondom die suidkus en die aangrensende binneland. 'n Weste tot suidweste wind waai fris langs die kus van die Oos-Kaap met noordooste winde wat fris waai hoofsaaklik oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Windrig teen die middag rondom die Weskus met 'n fris tot sterk suidewind wat sal waai oor die suidelike kus van ons buurland Namibië. Nou ek het genoem, ons verwag aanvanklik mistige toestande oor dele van die Wes-Kaap, later 'n suidooste wind wat optel rondom Kaapstad met 27 die middag hier. Temperature so rondom die laat tot middel 30s oor die binneland van die Wes-Kaap, ook aanvanklik mistig oor die suidelike binneland van die Wes-Kaap, dele van die Klein Karoo en die Tuinroete met temperature in die laat tot middel 20s vir die Tuinroete en 'n paar druppels reën moontlik. Warm oor die binneland van die Oos-Kaap met meestal sonskyn tot gedeeltelik bewolkte toestande, temperature in die hoë 20s met 30 die middag in Mthatha. Weste tot suidweste winde waai fris oor die kusgebiede met mistige toestande aanvanklik rondom Port St. John's. In KwaZulu-Natal sal temperature in die middel tot hoë 20s wees, verspreide reën en donderbuie moontlik in die weste, met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie, 'n droë dag vir die kusgebiede en winderig teen die middag rondom Richards Bay. 'n Koelmiddag wat voorlê oor die Hoofveld met verspreide reën en donderbuie moontlik, gedeeltelik bewolk in die Laagveld en warm met temperature bo 30. Gedeeltelik bewolk in Limpopo met enkele reën en donderbuie moontlik. Dit is warm in die Laagveld en gemaklik in die Bosveld met 24 in Thabazimbi. 'n Koelmiddag oor die ooste van Noordwes met verspreide reën en donderbuie moontlik. Die weerdiens wat steeds waarsku teen hewige donderbuie, so wees asseblief waaksaam. In die Noord-Kaap is dit 'n meestal sonskynmiddag met warm toestande oor die binneland, temperature bo 30, winderig rondom die Weskus en dan enkele donderbuie wat steeds kan voorkom oor die verre noordooste. Aanvanklik mistig oor die westelike en sentrale gedeeltes van die Vrystaat. Dit is koel in die ooste met verspreide reën en donderbuie moontlik en die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor dele van die Vrystaat, sowel as oor dele van Gauteng. So wees asseblief waaksaam, dit bly koel met temperature net so rondom 20 en verspreide reën en donderbuie wat moontlik is. Dan in ons buurland Namibië sal dit warm wees oor die binneland met temperature in die middel 30s, winderig rondom Lüderitz met 'n suidewind wat sterk waai, aanvanklik mistig rondom Walvis Bay en dan enkele donderbuie wat moontlik is hier oor die verre noordooste van Namibië. Teen Woensdag is dit warmer in die noordooste met enkele reën en donderbuie steeds moontlik en dit bly uiters warm in die weste met temperature in die laat tot middel 30s. Teen Donderdag het ons 'n tweede koue front wat oor die suide beweeg, ligte reënbuie bring vir die Suid-Kaap met koeler toestande in die Oos-Kaap. Die wind waai nou sterk rondom die Ooskus. Dit is warmer in die noordooste met temperature rondom 30 en enkele reën en donderbuie steeds moontlik en dit bly bloedig warm in die weste met temperature wat nou die hoë 30s sal bereik. Alles al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.